takeaway with a difference. Choose freshly prepared. That's light and crispy, cooked to golden perfection. Go for Fishaways. Enjoy the good, go for better. Try our new zesty or spicy grilled Haken chips for only $29.90. Catch it fresh at Fishaways. Dis 'n strawwe tyd vir ons boere. Daaroor is min twyfel, maar as daar een ding is wat mense by 'n landbouskou besef, is dit dat 'n boer 'n plan maak. En nêrens meer so as by die super landboufees Nampo wat van jare volle 50 jaar oud is nie. Pieter het afgesit Botawil toe. Theater en woordliefhebbers is daar feestes soos die woordfees. Vir musiekliefhebbers feestes soos op die koppie. En vir boere, wel, hulle het Nampo, die grootste landboufees in die suidelike halfrond. Vir mielieboere was die 60s 'n oorgangstyd van grootskaalse mechanisasie. 'N wesenlike behoefte het vinnig ontstaan om trekkers en ander plaasimplemente op grootskaal in 'n werkende toestand te sien, eerder as wat maatskappye die produkte van een plaas na ander moet neem om te adverteer en demonstreer. Op die 7de en 8ste Junie 1967 hou Moos Haddad, Hannes van Wyk en George Stegman die eerste Sampie Oesdag op Hannes se plaas Donkerhoek. Dit is nou 50 jaar later. Sampi is Nampo en het gegroei van 8 uitstallers en 203 besoekers na verlede jaar se nagenoeg 650 uitstallers en 70.000 besoekers. Dit gebeur alles hier by Nampo Park net buitekant Botawil, wat bekend staan as die hoofstad van die mieliedriehoek. Kom eens, vertel vir my 'n bietjie van die ontstaan jare van Nampo. Ja, Pieter, dit kom nou al lank terug. Ons praat van 1967, dat 'n paar boere besluit, kom ons hou so 'n dag. En dit het daaroor gegaan om 'n paar produkte te demonstreer en te vergelyk. En in 1974 het dit op stand gekom hier op Nampo self, waar ons vandag staan met 'n gemiddeld van 70.000 besoekers per jaar. Het dit maar begin soos 'n boeredag, jy weet, wat die ouens maar bietjie gesels, wat werk vir die een, wat werk vir die ander? Natuurlik, ek dink wat belangrik was is om die produkte te vergelyk, om te kyk hoe loop hierdie trekker, hoeveel diesel gebruik daai een, en bietjie te kommunikeer met mekaar en te besluit, hoorie, hoe plant jy mielies, hoe maak jy om beter oeste te kry? So ek dink dit was 'n platform wat geskep is van daai beginjare. So, watse uitdagings het julle gehad om hierdie jaar ook weer so groot sukses te kon maak? Natuurlik, Pieter, ek dink as jy nou vat, die droogte jaar wat ons hierdie jaar ervaar in Suid-Afrika, wat beskryf word as van die ergste droogtes. Ek dink as jy vat van 1933 word dit beskryf as die ergste droogte ooit. Nou om die tegnologie hier te kan kry, want ons boere moet meeding met internasionale boere wat gesubsidieer word. So ons word nie gesubsidieer nie. Jy kry die beste tegnologie om te gebruik om te kan meeding met uitvoere. So om daai tegnologie hier te kry en alles weer in plek te kry laat 'n boer op een dag die terrein kan besoek en alle produkte te kan vergelyk, pryse te kan kry en die dienste te kan vergelyk ook op die einde van die dag. En dis ultimately wat gebeur, nee, die ouens stap hier weg en hulle is beter toegerus. Ons sê altyd, jou geld kan opraak, maar jou planne mag nooit opraak nie. En dit is waar jy kom planne maak, hoe gaan jy die volgende jaar aanpak om weer 'n sukses te kan maak. Die fees is 'n oesdag kombinasie van die nuutste mechanisasie tegnologie, 'n wye verskeidenheid insetprodukte, toebehore en voertuie. Die ekonomiese inspuiting in die gebied is broodnodig en enorm. In 2009 reeds was uitstallers se omset 1 biljoen rand en het besoekers 7 miljoen rand bestee. Wie sou ooit kon dink dat 'n landbouskou so kan groei? Elke jaar vir 50 jaar lank is daar 'n paar getroue stalletjiehouers wat Nampo kom bywoon. Om saam te kom feesvier is van die oorspronklike stigterslede ook hier vandag. So is julle nou die harde baarde as ware van Nampo? Nee, hier is harde baarde hier langs my. Nee, maar ja, hier is ons wat vir baie jare betrokke was, ja. Daar baie van ons. Wanneer het begin? Dit het eers begin as Sampie, nê? Een van julle wat betrokke was toe al? Ek was op Sampie se hoofbestuur vir 2 jaar gewees, eintlik 2.5 jaar. In 78 was die eerste poging om Sampie en Samsung bymekaar te kry. Na het als geteken is dat hy afgespring in 82. Het Sampie en Samsung bymekaar gekom en toe is Nampo gevorm. So watse uitdagings het julle gehad in die beginjare, jy weet, om dit te maak tot die fees wat dit eintlik vandag is? Dit was so half 'n broederlike opstand gewees binne die mieliebedryf, hè. En ja, baie mense was vir ons kwaad, het ons verguis.
Ek meen, ons het gesorg of ons wou hê dat ons eie mense ons moet verteenwoordig. Mielieboere moet mielieboere verteenwoordig. Het julle ooit gedink in die beginjare byvoorbeeld dat dit sou uitdraai tot die sukses wat dit vandag is? Ag nee, ons naaste my. Hier in 1965 het ek gedink, ag, jene toch. Is maar sommer manier om met mekaar te kompeteer en bietjie te spaag en iets meer. Ek is besonder trots om betrokke te wees by iets soos hierdie. En ook my naam daarom te kan genoem hê. Ja, hierdie ouetjie het ook hier kom vrywillig werk en bietjie nes kom. Manne, hoe lang staan julle al uit hier by Nampo? Dis like, ek is nie seker nie, maar seker maklik 6 na 7 jaar. En hoe die dinge verander oor die afgelope paar jaar? Weet jy, dit is baie meer uitstallers, sou ek sê, van buite af wat ingekom het. Op hierdie vroeër jare sou ek sê, is baie boere gewees meer, maar ek dink deesdae is baie meer uitstallers van die buiteland, van oorsee, wat ook hier betrokke geraak het, ja. Waarin lê Nampo se sukses? Ek dink, jy is die positieve gesindheid van die boere, want hulle bly maar positief. En dan die uitstallers, ons wat verskaffers is in die landbou. Johan, hoekom is het belangrijk om as teeler ook hier by Nampo te wees? Pieter, ek dink dit is een uitstekende geleentheid vir die beesrasse, verskillende beesrasse, om hulle dan tentoon te stel hier en dan, ek dink is baie goeie promotiewerk wat een mens hier kan doen, baie goeie blootstelling wat een mens hier kry. Ek meen, dit is 60.000 mense wat mens hier in een kwestie van 3-4 dae hier kry vir jou beeste. Typies nou boer, waarna sal hy kyk hierso? As een mens kyk na die Brangus beeste, kyk een mens eerste na sy sterkpunte, wat een lae geboortemassa is, wat natuurlijk baie belangrik is, die klein kalfies by geboorte, die poenskop factor, wat natuurlijke poenskop, so het nie nodig om beeste kalfs te ontdooring nie, en dan die baie goeie vleiskwaliteit wat ons op die beeste het. Die combinatie van die Brahman en die Angus maak dat het uitstekende combinatie vleiskwaliteit beeste is. So ou soos ek, wat nou nie, wat was boer nie, ek sal bijvoorbeeld kyk, hoe lekker sit die ramp, waar sit die vulle. Ja. Hoekom moet mense in Nampo kom besoek? Ag, om 'n bietjie weg te kom van die huis af, van al die probleme en dinge, en 'n bietjie uit te span en saam met die medeboere 'n bietjie die dag te geniet. Want jy kan sien wat se nuwe goeders is alles op die mark, want dit help nie net jy boer en jy weet nie wat alles gaan aan in die tegnologie en so voort nie. Dis elke jaar nuwe dinge, nuwe goed. Ek weet dit is so half 'n tradisie half. Wat my nogal trek is, daar's nogal om te sien, na al hierdie droogte in die land en die boere wat so swaar gekry het, laat hulle so kan saam staan en so samekoms nog steeds kan reël onder hulle. Dit is absoluut fantasties. Luister, en kan 'n ou Nampo beleef van al sy glorie in een dag? Nee, verseker nie. Ek sê, ek dreig elke jaar en ek dink die beste ding wat jy kan doen is om jou karavaan hier naartoe bring. Van woensdag af, jy kom kamp, tenminste 2 dae van deur om hierdie plek deur te gaan, regtig waar. As jy regtig wel weet, een bietjie in belangstelling aan al hulle goeders, ja, verseker. En as 'n boer, denk jy voel 'n bietjie meer optimisties nadat jy hier kom draai? Natuurlik, natuurlik. Dis waarvoor Nampo Oesdag is. Dis, jy leer net beter, so ja, jy voel optimisties. En het jy nou al die blink nuwe trekker gekry wat jy wil huis toe van? Absoluut, hy staan in die John Deere stalletjie. En hoe lyk die cherries? Mooi. Het jy dalk 'n boodskap vir al die manne in die boerdery? Natuurlik, Pieter, ek wil hulle sê, hoor die byt vas. Ons almal is in hierdie bootjie. Kom Nampo toe. Kom kyk wat sy idees is hierso. Kom kyk, hoe kan jy verder diversificeer in jou boerdery? Hoe kan jy jou risiko verlaag? En kom maak saam met ons planne. Byt het vas. Ons gaan oor dit kom. Ek wil nogal vraag, jy weet, hoe lyk die toekoms van landbou in die land? Ek dink baie positief. Daar is natuurlijk uitdagings. Ek dink in enige bedrijf is daar uitdagings. Maar dit is waar een organisatie soos Graan SA belangrijk is om stabiliteit in die bedrijf te bevorder. Om die boer te help om volhoudbaar te boer vir die toekoms. Soms tref jy swaar ons hart, maar op basis vandag besef 'n mens net weer dat innoverende volharding, saamstaan en gemeenskap enige uitdagings soos 'n willeperd kan inbreek en tem. Geluk met die 50ste Nampo en baie dankie aan al ons boere. Ons sien uit na Nampo 100. En daarmee sluit ons ons program vir vanavond af. Die goeie nuus is dat ons weer 'n propvol eenheid wat volgende week wag. Tot dan, onthou, maak 'n verskil, maar maak ook tyd vir jouself. Lekker aand, lekker slaap, tot ziens.
Hierdie week op Kwela. Ons praat met regter Johan Kreur oor sy jongste roman Die Formidabele Ling Hou. Gaan hoor hoe chilies jou gesond kan maak saam met Rita en James Jacobson. Kuier by portretskilder Shaili van der Berg en vind uit hoe sy haar in wêreldgalerye ingeverf het. Kantona James, wenner van die onlangse nationale tienertoneelkompetisie, kuier op die bank. En dan neem ons danslesse by 3 hip-hop meisies. Dis Kwela, hierdie woensdag 8:00 net hier op Kijknet. Moet dit nie misloop nie. Ek lig by die plaaslike supermark hierdie spysenering vir die troue gedoen nie. Smaak verskil. Dis nou wat gebeur as jy ordentlike meisies uitvra. Jy verdien om gelukkig te wees.